Kom ons lees. Aan die begin doen Flappie nogal goed, maar hy raak gauw moeg en vies. Hy hou nie daarvan as die kinders allemaal gelijk vir hom skree nie. Ek wil nie die hond van die jaar wees nie, dink hy. Ek wens hulle wil my net uitloos. Ach Flappie, jy's hopeloos, sê Flooi. At first Flappie did quite well, but he soon got tired and fed up. He didn't like the way the children shouted at him all at the same time. I don't want to be the dog of the year, he thought. I just want to be left alone. Oh, Flappie, you're hopeless, said Kipper. Die vraag is, waarvan het Flappie nie gehou nie? Kom ons lees weer. Aan die begin doen Flappie nogal goed, maar hy raak gauw moeg en vies. Hy hou nie daarvan as die kinders allemaal gelijk vir hom skree nie. Ek wil nie die hond van die jaar wees nie, dink hy. Ek wens hulle wil my net uitloos. Ach Flappie, jy's hopeloos, sê Flooi. Waarvan het Flappie nie gehou nie? Flappie het nie daarvan gehou as die kinders vir hom skree nie. Lees saam. Wilma se mama kom haal die kinders. Sy neem almal swembad toe. Flooi hou daarvan om saam met Wilma se mama te gaan swem. Sy koop altyd vir ons roomijs, sê hy. Flappie is ook bly. Hy wil net 'n stil plekkie kry waar hy kan gaan slaap. Wilma's mom came around. She wanted to take everyone swimming. Kipper liked go swimming with Wilma's mom. She always buys us an ice cream, he said. Flappie was pleased too. He just wanted to find a quiet place to go to sleep. Die vraagie is, wat, ach wie, het die kinders kom haal? Kom ons lees. Wilma, sy mama kom haal die kinders. Sy neem allemaal swembad toe. Flooi hou daarvan om saam met Wilma sy mama te gaan swem. Sy koop altyd vir ons roomijs, sê hy. Flappie is ook bly. Hy wil net 'n stil plekkie kry waar hy kan gaan slaap. Die vraag, wie het die kinders kom haal? In die storie sê hulle in die teenwoordige tyd, Wilma se mama kom haal die kinders, maar in die verlede tyd gaan ons sê, Wilma se mama het die kinders kom haal. Lees saam. Flappie sluip na Bibi se kamer toe. Hy weet Bibi en Kala sal vir 'n lang tyd weg wees. Hy is amper aan die slaap toe iets sy een oog laat oopgaan. Die towersleutel gloei. Honde kan mos nie alleen op avonture gaan nie, of hoe? Maar die avontuur begin. Flappie crept up to Biff's room. He knew Biff and Chip wouldn't be back for a long time. He was almost asleep when something made him open one eye. The magic key was glowing. Dogs don't have magic adventures by themselves, do they? The magic began to work. Die vraag is, waarheen het Flappie gesluip? Kom ons lees weer. Flappie sluip na Bibi se kamer toe. Hy weet Bibi en Kala sal vir 'n lang tyd weg wees. Hy is amper aan die slaap toe iets sy een oog laat oopgaan. Die towersleutel gloei. Honde gaan mos nie alleen op avonture nie, of hoe? Maar die avontuur begin. Die vraag is, waarheen het Flappie gesluip? Die sinnetjie eerste sin sê, Flappie sluip na Bibi se kamer toe. In die verlede tyd sal het wees, Flappie het na Bibi se kamer toe gesluip. Kom ons lees.
Flappy is in 'n groot stad. Die stad is vol mense en karre. Almal is besig en daar is baie karre wat raas. Sjoe, dink Flappy, dan is dit hoe 'n groot stad lyk. Ek het nog nooit so baie mense en sulke hoë geboue gesien nie. Ek kan dit nie glo nie. Flappy loop in die groot stad rond. Hy kom by 'n steil heuwel. Die mense ry met 'n bus by die heuwel op. Hy het nog nooit so 'n bus gesien nie. 'n Vrou met 2 honde stap verby. Kyk die snaakse honde, dink Flappy. Ek het nog nooit honde met jasse aangesien nie. Flappy was in a big city. The city was full of people and traffic. Everyone was busy. There was noise everywhere. Well, thought Flappy, so this is the big city. I've never seen so many people and I've never seen such tall buildings. What a place! Flappy explored the city. He came to a steep hill. A tramp took people up and down the hill. He had never seen buses like these before. A lady went past with 2 dogs. What funny dogs, thought Flappy. I've never seen dogs with coats before. Kom ons lees weer. Flappy is in 'n groot stad. Die stad is vol mense en karre. Almal is besig en daar is baie karre wat raas. Sjoe, dink Flappy, dan is dit hoe 'n groot stad lyk. Ek het nog nooit so baie mense en sulke hoë geboue gesien nie. Ek kan dit nie glo nie. Flappy loop in die groot stad rond. Hy kom by 'n steil heuwel. Die mense ry met 'n bus by die heuwel op. Hy het nog nooit so 'n bus gesien nie. 'n Vrou met 2 honde stap verby. Kyk die snaakse honde, dink Flappy. Ek het nog nooit honde met jasse aangesien nie. Lees saam. 'n Baba sit in 'n waantjie buite 'n winkel. Skielik begin die waantjie by die bult afrol. Die baba se mamma het vergeet om die rem aan te sit. Eers sien niemand wat gebeur nie en die waantjie rol al vinniger en vinniger by die bult af. Help, stop daar die waantjie, skree iemand. There was a pram outside the shop. In the pram was a baby. Suddenly the pram began to move. The baby's mother had forgotten to put the brake on. At first, nobody saw the pram moving, but then it began to move faster and faster. Stop that pram, someone shouted. Die vraag is, waar het die baba gesit? Kom ons lees en vind uit. 'n Baba sit in 'n waantjie buite 'n winkel. Skielik begin die waantjie by die bult afrol. Die baba se mamma het vergeet om die rem aan te sit. Eers sien niemand wat gebeur nie en die waantjie rol al vinniger en vinniger by die bult af. Help, stop die waantjie, skree iemand. Waar het die baba gesit? Kyk na daardie eerste sin, dit sê 'n baba sit in 'n waantjie buite 'n winkel. Maar die vraag is waar het die baba gesit in die verlede tyd? Die baba het in 'n waantjie buite 'n winkel gesit.